Vandag lees ons saam met Johannes 9 vers 13 tot 23. Hulle neem toe die man wat voorheen blind was na die Fariseërs. Die dag waarop Jesus die modder gemaak en sy oë oopgemaak het, was 'n Sabbat. Die Fariseërs het hom toe weer gevra hoe hy begin sien het. Hy het hulle geantwoord: "Hy het modder op my oë gesit en ek het my gewas en nou sien ek." Sommige van die Fariseërs sê toe: "Hierdie man kom nie van God nie want hy hou nie die Sabbat nie." Ander het egter gesê: Hoe kan 'n sondige mens sulke tekens doen? En hulle was verdeeld. Hulle sê toe weer vir die blinde man: "Wat sê jy van hom, aangesien hy jou oë oopgemaak het?" En hy antwoord: "Hy is 'n profeet." Die Jode het egter nie geglo dat hy 'n blind dat hy blind was en begin sien het nie, totdat hulle die man wat begin sien het, se ouers geroep het en vir hulle gevra het: "Is hier die man julle seun van wie julle sê dat hy blindgebore is? Hoe sien hy dan nou?" sy ouers antwoord toe ons weet dat hy ons seun is en dat hy blindgebore is maar hoe hy nou sien weet ons nie en wie sy oë oopgemaak het weet ons nie vra hom hy is oud genoeg hy sal vir homself praat dit het sy ouers gesê omdat hulle bang was vir die jode die jode het naamlik reeds ooreengekom dat as iemand hom openlik as die Christus sou bely hy uit die sinagoge geban sou word daarom het sy ouers gesê hy is oud genoeg vra hom Soos met Jesus se vorige wondertekens sien ons dat hy ook hierdie genesingswonder van die blinde man op 'n Sabbat gedoen het en dit is die groot rede waarom daar verdeeldheid onder die Fariseërs ontstaan het. Dis natuurlik een van die redes. Net soos die reaksie van die mense wat die blinde man die eerste keer gesien het nadat hy genees is, is daar nou ook verdeeldheid onder die Fariseërs en hulle is veral twee kampe. Hulle is veral twee groepe. En die een groep sê Nee, hierdie man kan nie van God afkom nie, want hy hou nie die wette nie. Die ander groep sê dit maak nie saak wat die wette is nie, kyk na die tekens wat hy doen. So die een groep mense argumenteer vanuit die standspoort van die wet en die ander groep mense argumenteer vanuit die feit dat hy tekens doen. Hulle is verdeel oor die vraag van die Sabbat die sabbatsvraag, die wetsonderhoudingsvraag. Maar hulle is ook verder verdeel en dit sal ons ook later aan sien en dit sien ons nou wel nog heeltyd in die boek Johannes. Oor hierdie groot sentrale vraag wat Johannes ook heeltyd vir ons op die hart druk, 'n vraag waarop ons 'n antwoord moet kry. En dit is die vraag: Wie is Jesus? Ons het mos ook al voorheen gesien, dit is die groot vraag wat telkens aan ons gevra word. En daarom vra die fariseërs ook hierdie eenste vraag vir die man wat genees is. Hulle vra vir hom: "Wat sê jy van hom, aangesien hy jou oë oopgemaak het? Wie sê jy is hy?" Hierdie man is bereid om daai tree te gee in 'n gevaarlike rigting want die fariseërs is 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 hier besig met 'n met 'n gevaarlike ondervraging, maar Hy is bereid om aan Jesus se kant te wees. Hy is 'n profeet, sê hy. Nou goed, kyk wat met jy raak sien hier. Wie is die blindes in hierdie scenario? Ons het gesien die die bedelaar was eens blind, maar nou kan hy sien. Kyk mooi, hoe kan hy nou ewe skielik geestelik nadat Jesus nadat hy met Jesus te doen gehad het, kan hy nou ook geestelik sien? Goed, hy erken Jesus nog nie hier as die Christus nie maar hy gee 'n tree in die regte rigting hy sê Jesus is 'n profeet so hy beweeg in die regte rigting maar kyk wie is nog geestelik blind die geestelike blindes is die fariseërs hulle wat verdeeld is oor die feit dat hy op die sabbat genees het hulle wat verdeeld is oor die identiteit van wie Jesus is hulle wat nie daai ekstra tree wil gee nie hulle wat nie wat, wil erken dat Jesus die Christus is nie So die groot ironie is die wetgeleerdes, die groot kenners, hulle is nog geestelik blind. En hierdie eenvoudige bedelaar, hy is die een wat kan sien. Hy is die een met die groot begrip. Nou gaan hulle verder en hulle is nie tevrede met die antwoord wat hy gee, naamlik dat Jesus 'n profeet is nie. So hulle komer weg in 'n antwoord. So hulle gaan verder en hulle betwyfel die feit of hierdie persoon, hierdie bedelaar, werklik eens blind was en hulle bring sy ouers en hulle vra vir hom die vraag is jou seun is julle seun blindgebore en hoe kan dit wees dat hy nou sien so hier's twee vrae twee belangrike vrae die eerste vraag sal die feitelikheid van die geboorte bevestig wat problematies is vir die fariseërs want dit beteken as die man werklik blindgebore is en hy is genees dan sit hulle met hierdie dilemma hoe het Jesus dit gedoen hoe is hierdie man genees die tweede vraag is weereens daai belangrike vraag. Hoe is dit moontlik dat hy nou sien? In ander woorde, wie is die man wat hom genees het? Wie sê hulle? Wie sê die ouers van die, die seun? Wie sê hulle is Jesus? Hoe kan dit wees dat hy sien? So die eerste vraag kan die ouers beantwoord. Hulle is rustig om die feite weer te gee. Die tweede vraag kan hulle antisipeer dat die Fariseërs hulle nie goed gesind is nie. En daarom antwoord die ouers die eerste vraag Hulle gee die feite en hulle sê inderdaad hy is ons seun en inderdaad hy is blindgebore maar hier kom die groot maar die tweede vraag wil hulle nie antwoord nie ons lê af dat hierdie bedelaar die een wat nou kan sien die een wat genees is dat sy ouers geweet het wie hom genees het hulle het geweet dat Jesus die geneeser was dat hy die gestuurde een was wat die blinde man laat sien het wat hulle seun laat sien het maar ons kan aflei hulle is nie bereid om daai ekstra tree te gee nie. Hulle is nie bereid om te doen wat hulle seun gedoen het nie. Hulle wil nie eers erken dat Jesus 'n profeet is nie. En daarom gee hulle eerder 'n tree terug. En hulle sê en hulle hulle uh pak die bewyslas weer of hulle sit uh, hulle fokus weer die die aandag op hulle seun. Vra hom, vra ons seun, hy is oud genoeg. In ander woorde, hy is oud genoeg, waarskynlik ouer as 13 jaar. Hy is oud genoeg om in die hof te getuig. Hy kan vir homself praat. Dis 'n wettige ding om te doen vir hom in hierdie stadium. Hy hy is heeltemal oud genoeg. Johannes maak vir ons duidelik waarom hulle dit sê en die die groot rede was omdat hulle bang is vir die Jode. Jy kan uit die sinagoge uit geban word. Jy kan uit die gemeenskap, uit jou godsdiens uitgeban word 'n verskriklike ding wat met jou gebeur as jy openlik die Christus bely. En dit is op hierdie punt, dis hierdie treë wat die ouers nie wil neem nie. Hulle wil hom nie openlik bely nie want die prys wat hulle moet betaal is te groot. Nou die vraag wie is Jesus is weer vandag vir my en jou sentraal. Is weer iets wat Johannes vir ons op die hart druk. Wie sê jy is Jesus? Maar kyk nou na die twee voorbeelde wat Johannes vir ons in hierdie gedeelte gee. Aan die een kant het jy die seun, die bedelaar wat openlik erken. Ek is die een wat blind was en nou kan ek sien en die rede hoekom ek kan sien is omdat Jesus Christus, omdat Jesus my genees het. Hy is 'n profeet. Die ander voorbeeld is die ouers. Wanneer die prys wat jy moet betaal te veel is, as jy nie bereid om daai ekstra tree te gee en Jesus Christus openlik as die Christus te bely nie. Dis die oproep vir my en jou wat Johannes vandag vir ons gee. Is ons bereid om daai ekstra tree te gee? Oor daai gevaarlike lyn te trap wanneer baie dinge vir my op die spel is, is ek bereid om Jesus Christus te bely, openlik te bely as die Christus en nie stil te bly en die aandag van my af te weer en op iemand anders te rig nie, maar openlik te erken dat hy die Christus is. Here Jesus Christus, sal U in U met U krag en met U almag met U Heilige Gees sal U tog in ons werk en ons die die moed gee, die die krag gee, die ywer gee om wanneer dit regtig saak maak U openlik te bely en nie terug te staan nie en nie die aandag op iemand anders te vestig nie maar dat ons werklik daai tree sal gee en ons sal skaar by U want U is immers die Here U is die een wat ons genees het U is die een wat wonders ook in ons lewe verrig Help ons met hierdie besondere groot taak wat vir ons so moeilik is veral wanneer dinge baie dinge op die spel is help ons om U openlik te bely as die Here as die Christus Amém.